Vraag nummer 1, kan ek jou volgende vraag vra? Kan ek jou volgende vraag vra? Dankie Kenneth, ek kan daarom vir jou en iemand hier vraag vra. Die rest van julle kyk, maar wag, kom ons hoor eers die vraag voordat ek jou toestemming gee. Okay, vraag nummer 1. En ek vraag nou volgende vir jou. Ek wil dit vir jou vra vanoggend. Het jy sekerheid dat as jy vandag sou sterf, dat jy hemel toe sou gaan? Het jy sekerheid? Het jy sekerheid dat jy die ewige lewe het? Het jy sekerheid? Hebreërs skryf in Hebreërs 9 vers 27, 'n mens is bestem om net eenmaal te sterf en daarna kom die oordeel. Elkeen van ons gaan voor die oordeeltroon van God verskyn. Almal van ons gaan dit doen. En die vraag wat ek jou hier vra is, het jy sekerheid dat wanneer jy daai dag dat die Here vir jou gaan toelaat in die hemel? Het jy daai sekerheid? En as jy mooi dink oor die vraag, dis 'n goeie vraag, want die vraag is eintlik maar net, weet jy seker dat jy hemel toe gaan? Dit is 'n vraag, dis 'n eenvoudige vraag, dis 'n moeilike vraag, nie? En ek vra volgens spesifiek persoonlik, ek wil nie, jy moet nou rondloop en almal hierdie vraag vra nie, natuurlik wil ek hê, dit moet deel wees van jou gesprek, maar ek wil eers hê, ek en jy moet hierdie vraag vir mekaar antwoord. En dis die vraag, weet jy dit seker? Weet jy vanoggend seker jy gaan hemel toe? Weet jy waarna toe jy gaan? Kom ek vat julle terug na Afrikaanse hoërskoolklas toe. Ek hoop ek is reg. Is die Afrikaanse onderwysers volgende hier? Ek gaan probeer. Wat is die intensiewe vorm van dood? Vrek dood. Mors dood? OK. Wat sê jy? Ek moet nou vir julle sê, ek het nou eintlik die verkeerde ene gevra. Wat is die intensiewe vorm van seker? Doodseker, dis die een wat ek moes gaan, ek het nou die mekaar geraak, sorry julle. Ok, die intensieve vorm van seker is? Doodseker, nee? Doodseker. Hoekom sal ons sê, jy is doodseker? Hoekom is dit die intensieve vorm? Want dood is? Seker, dit beteken, hoorie, as Jesus nie kom nie, gaan elkeen, ek is jammer dat dit nou so depressieve draai vat, maar as Jesus nie gou kom nie, gaan, luister, almal van julle gaan, ek ook, gaan eventueel doodgaan. Dis seker. Hy sê, daar's twee goeders wat seker is in die lewe. Belasting en dood, nee. Dis die twee goeders wat ons seker weet. En dis belangrik, wanneer ons praat hieroor, dat ons sekerheid moet hê oor waar ons gaan. Dis iets waar ons moet dink. Dis iets wat ons moet sekerheid oor hê, oor waar gaan ek ewigheid spandeer. En daar's eintlik maar net twee antwoorde hierop. Ja, ek weet ek gaan hemel toe, of nee, ek weet het nie. Nee, ek weet ek gaan nie hemel toe. Ok, dis vraag nummer 1. En voordat ons vandag gaan na die volgende vraag toe, wil ek hê, dink 'n bietjie daaroor. Het jy vanoggend sekerheid, dat as jy nou sou sterf, gaan jy hemel toe?